#HierGebeurGoeieDinge. Verlede Sondag het ons ons 10de maand jubeloffer dankfees gehad. Het was ook hervormingsfees geweest. En wat ons daar gehoor het en wat ek jou vanoggend weer aan wil herinner, is dat wanneer ons sê hier gebeur goeie dinge, dan sluit ons aan by 'n groter kerkstorie, die groter storie van die evangelie. Want hier gebeur goeie dinge omrede God reeds besig is. En ons as kinders van God is geroep om deel te raak van dit waarmee God al klaar besig is. In Filippense 1 kry ons die openingsgedeelte waar Paulus 'n dankgebed doen. En dan skryf hy aan die gemeente in Filippense en hy sê: Ek dank God elke keer wat ek aan julle dink en wanneer ek vir julle bid, want ek weet julle is besig en julle is deel van die goeie werk, die evangelie. En elkeen van ons word geroep om deel te wees van hierdie werk waarmee God al reeds besig is. Ons noem dit die Missio Dei, waar God reeds aan die werk is. En wanneer ons genooi word om deel te wees, dan is dit in watter vorm ook al ons kan. Miskien is dit deur ons tyd te gee, dalk is dit deur ons hulp aan ander mense te gee. Miskien is dit deur geld te gee, ander kere is dit om diensbaar te wees. Maar elkeen van ons word geroep en ek wil jou kom vra hierdie week wat nog voorlê en sommer vir die res van hierdie jaar op pad na Kersfees toe, wil jy nie deel raak van iets ergens nie? Ek bid dat die Here jou oë sal oopmaak sodat jy sal sien waar hy reeds besig is en sodat jy daardie geleentheid sal aangryp om dan ook so deel te raak van die Missio Dei, dit waarmee God aan die gang is. Sterkte, mag jy 'n wonderlike week verder hê.